Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ja, dit is middel Augustus en die winde waai verwoed. Maar jy sien, die winde moet waai, want dit bring vir ons nuwe reën aan. Dit bring vir ons 'n nuwe seisoen aan, lente. Lente is op pad en heeltemal iets nuuts. En dit is iets om na uit te sien, na die droë winter, na hierdie winter wat als vaal was, is daar 'n mooiigheid. Die wêreld gaan begin blom rondom ons. Bloeisels gaan oral tevoorskyn kom, 'n nuwe seisoen. En dit is dalk so dat die winde nou in jou lewe ook waai, maar ek kan nie verseker, daar is vir jou ook 'n nuwe seisoen. 'n Nuwe seisoen dat alles gaan mooi wees. Woord van die Here sê, kyk, die ou dinge het verbygegaan, alles gaan nuut word. Nou die ou wintertydperk wat jy nou beleef het, die moeilike tyd, dit gaan verby en die winde van verandering gaan waai in jou lewe. Kyk, Jesus gee vir jou 'n nuwe seisoen. Kyk rondom jou, alles is mooi, alles is klaar besig aan die verander. Kyk net rond en jy sal sien, die Here is die een wat vir jou 'n nuwe seisoen in jou lewe gee. Herlewingsgroete.